Kom vermoeide hart, kom naar Jezus. Kom bevriesde ziel, kom en zie. Zij volmaakte liefde, droeg jouw tranen af. Rus en vrede wat hij geeft. Goeiedag gemeente. Ja, die van julle wat ons gemeente se binnekant, die kerkgebou se binnekant ken, weet precies waar ek nou staan. Dis daai plek wat ons gedink het ons hierdie Sondag al fisies gaan kan sien. En nou is ons nog nie daar nie. Maar vandag is dit juist die geleentheid wat ek graag wil gebruik, dat ons bietjie met mekaar praat oor om nog nader aan die Here te beweeg as wat ons reeds het die afgelope tyd. Kom ons bid saam. Ons Vader, U wat getrou bly, of ons nou hier in die kerkgebou kan by mekaar kom of nie, U wat nog altyd gesorg het, of daar droogte is daar buite, of ryp, of inperking wat maak dat ons nie ons drywe geld kon kry nie, of dat ek nie nou my werk kan doen nie en my inkomste beperk is, of wat ook al ons daar buitenkant sien en beleef, in ons huise sien en beleef. Dankie Vader dat dit nie U liefde vir ons bepaal nie, en dat dit ook nie dit hoef te beïnvloed nie. U het ons eerste lief gehad en U bly vir ons onvoorwaardelik lief. Dankie vir U genade wat onvoorwaardelik is. Dankie vir ons verhouding wat ons kan hê met U, wat U aangeknoop het deur U Heilige Gees wat in ons kom woon het. En wanneer ons vandag so saam na hierdie beeld op 'n skerm kyk, Here, dat dit nie net vir ons iets sal wees wat ons moet doen en wat nou bietjie anderster is en dalk vir party van ons oulik is en vir party van ons 'n geleentheid is en vir party van ons eintlik 'n groot uitdaging is nie, maar dat ons werklik deur U Heilige Gees net nog nader aan U hartklop sal kom. Help ons dat ons U Heilige Gees sal toelaat om ons aan te raak, met ons te praat, U vir ons te wys en Jesus Christus die identiteit wat U vir ons wil kom gee, te aanvaar en dit te kan leef. Dankie dat U ons God is, dat ons die kinders mag wees. Dis 'n groot voorreg. Maar Here, help ons asseblief ook om te sien hoe dat ons as kinders ook 'n verantwoordelikheid het om in vertroue in U en met vooruitsig op U wederkoms nou op 'n spesifieke manier te moet leef. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Liewe gelowige, genade, barmhartigheid en vrede vir jou van hierdie God wat jou onvoorwaardelik liefhet. Hierdie God wat sê kom. Kom na my toe, kom in my binnekamer. Kom in die troonkamer. Want dis waar ek jou wil toelaat. Dis waar ek wil hê jy moet beleef hoe spesiaal jy vir my is. Hoeveel ek vir jou omgee, hoe lief ek jou het. Dat Jesus sy lewe vir jou gegee het. Weet dat jy welkom is in sy teenwoordigheid. Weet dat jy wat hom soek met jou hele hart, hom sal vind. Amen. Julle, ons het die afgelope tyd met Pinkster het ons gepraat en dis die ding mos nou hier agter by ons kanselkleed wat ons juist het oor die duif wat neergedaal het, die hele gedagte van die Heilige Gees, en ons het bietjie gepraat oor die ding van die Here wat jou en my spesiaal wil laat voel. En toe, intussen tyd, toe beleef ons die ding van vlak 3 met inperking wat dalk 'n bietjie ligter gaan wees, en ewe skielik is ons opgewonde, want hier is weer 'n stukkie verandering. Daar's 'n moontlikheid dat ons weer kan kerk gebou toe kom en hierso saam erediens kan hou. En vir 'n oomblik was daar weer 'n stuk nuut wat vir ons voorlê. En nuwe ding in ons brein gebeur. 'N Stuk opgewondenheid is geaktiveer dat ons weer kan saam wees. En die kerkraad moes 'n besluit neem, en die besluit was, ons gaan eers nie voortgaan nie. 'N Klomp emosies wat deur ons werk.
Maar dis binne daardie emosies en op die punt waar ons tans is met die hele inperking ding wat ons net vandag vir 'n paar oomblikke bietjie met mekaar oor moet gesels. En ek wil juist vra dat ons vir 'n oomblik gaan dink oor hierdie ding van die pad wat ons gekom het tot nou toe en waar ons tans staan. En vandag is ons tema die waarheid van gister. Ons wil graag uitkom daarby om te sê onthou die waarheid van gister. Maar die gevaar is dat ons hier die waarheid van gister vandag kan vergeet. Die ding wat ek nou genoem het van wat gebeur in ons brein as dinge verander. Jy sien, die oomblik as daar iets anders gebeur, iets nuuts gebeur wat ons niks aan kan doen nie, dan besef ons hier's verandering. Dan besef ons hier gaan iets nuuts gebeur en dit wat in my brein geaktiveer is is okay, hier's 'n nuwe geleentheid of ag nee, wat gaan nou hier aan? Maar wat ook al met ons gedagtes gebeur, iets verander. En een ding wat dit altyd na vore bring is, dit bring ons by 'n punt om te sê, maar oor 'n paar goed moet ek anders dink, oor 'n paar goed moet ek anders begin optree. Ek gaan outomaties in 'n manier van denke in waar ek sê, maar wat moet ek nou doen om hierdie anders te hanteer? En iets wat ons definitief gesien het ook by ons gebeur het, in hierdie afgelope tyd van inperking is baie mense sê, maar ek het iets beleef van 'n nader aan die Here. My stilte tyd het verander. Daar het iets nuuts gebeur. Dit het my nader getrek. Julle sien, wat gebeur het is, ons het eintlik maar net ingegaan en gesê, ons het 'n klompie dissiplines opskerp in ons verhouding met die Here. Want hierdie is anders, hierdie is nuut. Ons soek God op 'n nuwe manier. Die punt waar ons op die oomblik by is, is dat dinge nou bietjie meer gemaklik raak. Ja, vlak 3 was dalk nie heeltemal wat ons gedink het dit gaan wees nie. Ja, ons kan nie vandag hier in hierdie kerkgebou diens hou nie. So, ons is okay daarmee. Dit het gebeur en ons vat dit soos dit kom. Maar ewe skielik is ons op 'n punt waar dinge vir ons bietjie gemakliker raak. Ons raak as dit ware gewoond aan dit wat tot nou toe gebeur het. Ons begin gewoond raak aan die verandering. En een van die gevare dan is, wanneer ons ontspan, saam met ontspanning, kom baie keer dissiplinêre verslapping. Die dissiplines wat ons aangeleer het, begin verslap, want op 'n manier is ons gemaklik met dit wat gebeur. Ons ontspan, ons is eintlik okay. En die gevaar wat ons dan vandag oor dit praat, is dat ek die waarheid van gister, dit wat ek geleer het tot nou toe, vergeet. Ons kry hierdie gedagte soortgelyk ook in 'n paar plekke in die Bybel en ek wil graag 2 spesifieke plekke uitlig. Die eerste ene is daar in 2 Konings 6 waar ons die gedeelte kry waar Elisa, die man van God, dan nou die klomp profete wat in die skool was by hom, wat geleer het by hom, hulle gaan dan om goed by mekaar te maak om 'n nuwe skool te bou vir hulle, of 'n nuwe in 'n plek te bou waar hulle dan nou kan leer. En die een man is besig om te kap met die byl en in die kap breek die bylkop af en hy vlieg en hy beland in die water, in die rivier. En dan vra Elisa vir hom, waar het die bylkop ingeval? En die oomblik, as hy wys waar, dan gooi Elisa 'n stok in die water en dit land daar waar die bylkop weggeraak het. En ewe skielik dan dryf die bylkop op die water. 'N wonder gebeur. God laat die wonder gebeur, maar waar laat hy dit gebeur? Die oomblik toe hulle sê, waar was die laaste punt wat jy kan onthou? Daar waar die bylkop ingeval het. Dis die laaste punt wat jy kan onthou. Onthou wat het gebeur en in dit kom doen God die wonder. Nog 'n gedeelte wat ons kry is die hele ding van Jesus Christus wat totaal en al kom nuut maak het. Ons lees die Nuwe Testament en Jesus se manier van doen is totaal en al anders. Maar Jesaja in die Ou Testament, Jesaja 53, het reeds dit al voorspel. En jylle kan gaan lees dan op jou eie daarby in Jesaja 53, daai hele gedeelte waar Jesus se koms aangekondig word. En dit wat hy gaan lei en hoe dit gaan wees. En wanneer hy die nuut kom doen, dan is dit iets wat al vooruit gesê is. Onthou
die waarheid van gister. Baie keer het Jesus juist die disciples en die mense wat om ons staan gesê, maar het ek dit nie vir julle gesê nie. Onthou die waarheid van gister. In een boek Beleef God, of die Engels is dan nou Experiencing God, wat Henry Blackaby en Claude V. King geskryf het. Nou Henry Blackaby, ons ken hem as oom Henry, want hy is al groot in jare. En oom Henry is een van die manne wat regtig al beleef het. Wat gebeur as die Here deur sy gees herleving bring, maar massa herleving in een gemeenskap? En hierdie boek Beleef God skryf dan juist vanuit hierdie belewenisse, hoe hoor ek Godse stem vandag? En een van die goed wat hy dan nou sê in die boek, en die punte wat hy maak is, om Godse stem te hoor, kom ons baie keer op een punt waar, dit as het ware is asof ek Godse stem nie kan hoor nie, dis asof God stil is. Wat gebeur dan? Een van twee dinge, of daar is goed in my leven wat ek nie belei het nie, ek het sekere goed in my leven wat ek nog nie met die Here uitgeklaar het nie, ek weet dis verkeerd, ons het verlede Sondag oor het gepraat, ek weet dis verkeerd, maar ek belei dit nie. Dit is die een kant, maar dat is ook een ander kant. En dit is die kant van, maar dit wat ek vir jou laas gesê het, sê die Here, is jy nog nie meer klaar nie. So maak eers klaar wat jy laas gehoor het. So om die Here se stem nie te hoor vandag, moet ek seker wees, ek het gedoen wat hy laas gesê het. En as hy nie praat nie, as hy stil is, hou net aan met wat ek laas gehoor het. Dit is deel van hoe die Here met ons praat. Hy het gesê, hou net aan. Hy sal op die regte tyd weer die volgende nuwe ding sê. Julle, ons het gesê, tans is ons op 'n punt waar dit baie maklik kan gebeur, dat ons gemaklik raak met die nuwe, en dan vergeet ons die waarheid van gister. Ons los hierdie dinge wat die nuwe dissipline is wat ons aangeleer het, wat vir ons fantasties, wat ons mekaar gesê het, julle, ons beleef iets niets. Eweskielik raak hierdie goed gemaklik en ons begin vergeet daarvan. Ons begin het so 'n bietjie agterlos. Hierdie dinge van dit wat ek geleer het in my stilte tyd, wat goed was, wat my nader getrek het aan die Here. Of hierdie dinge wat ons in ons gesin geleer het, tyd wat ek saam met my gesin spandeer, wat vir my besonders was. Ek het dit mos nou gedoen. Ons is nou gewoond, die nuwe is nou dit, dis nou die nuwe normaal. Ek is gewoond, Jan, ek het dit gedoen, so, wat is volgende, wat is niet? Wat is die volgende nieuwe ding wat ek in hierdie tyd moet leer? Ons het pas op, dat die opmerking ons nie verkeerd vang, ons focus verkeerd vang, en eindelijk een plan van Satan is, wat hy misbruik, om ons focus te sit op, wat is die volgende nieuwe ding, wat die wonderlik wat, discipline is wat ek die afgelope tyd geleer het, oor Jesus, oor God in my lewe, en die belewenis van hom, en dat hy homself meer aan my wil wys, dat ek daai mis nie. Want dis Satanse plan. Hy wil my net so bietjie wegdraai van God af, net so bietjie op 'n ander rigting fokus, want dan vergeet ek God. Dan vergeet ek wat ek geleer het by die Here, en daai intensiteit van 'n verhouding met God raak verlore. Julle, ons moet pas op, as ek nie gaan oplet om nie gister se waarheid te vergeet nie, dan gaan ek dit vergeet. Mag ons juist daarop let, daarop fokus, om te sê, kom ons onthou die waarheid van gister. Dit beteken nie, ek moet vaskyk in die verlede en nie vorentoe gaan nie, dis nie wat dit sê nie. Wat dit sê is, daar is goeie dinge wat ons geleer het, goddelike dinge, disciplines, wat ons nader trek aan die Here, en ons moet daai dinge nie vergeet nie. Kom ons gaan lees in die woord wat die Here vir ons oor hierdie ding dan nou sê. En die eerste gedeelte wat ek net na wil verwys is Filippense 4 vers 9. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen en God wat vrede gee sal by julle wees. Doen wat julle geleer en ontvang het en gesien het by my. Hierdie eerste gedeelte wat vir ons al klaar help om te sê, moenie vergeet wat die goeie is wat jy geleer het nie. Die Here het in sy verhouding met ons
het hy ons dinge geleer wat goed is om te doen. Hou aan daarmee, moet nie ophou daarmee nie. Daar is nog een gedeelte in die tekst, in die skrif, daar in Matteus 24 en 25, wat oor die profetiese rede praat, en daar is een klomp dinge wat gesê word, die profetiese rede hieroor, daaroor, daaroor. En in al die dinge, as ons dit net kan opsom, die kern daarvan, wat Jesus vir sy disciples sê, die mense wat hom volg, sy volgeling, hy sê vir hulle, swaar tye is op pad. Weet dit. Maar, hou aan doen wat julle geleer het goed is, want dan is julle gereed vir hierdie swaar tye wat op pad is. Volhard, hou aan doen, dan is julle gereed. Jy sien die ander kant wat in hierdie gedeelte na vore kom is, die mense wat wel besig was met hulle eie gewin, terwille van hulle self, net op hulle self gefokus, dis die mense wat met die wederkomst van Jesus nie die vreugde gaan ervaar van wat Jesus bring as hy ons kom haal nie. Hou aan doen met dit wat jy geweet het, geleer het en gesien het goed is. En dan is die tekstgedeelte wat ons vandag dan nou gaan saamlees, ook ons eintlik ons fokus tekstgedeelte. Is die tekstgedeelte in Johannes 15 vers 26, dis die laaste vers daar, en dan gaan hy oor in Johannes 16 vers 1 tot en met vers 4. Kom ons lees in Johannes 15 daarvan vers 26 af dan nou saam. Wanneer die voorspraak kom, wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. En julle moet getuig, want julle is van die begin af by my. Hierdie dinge sê ek vir julle, dat julle nie afvallig word nie. Die mense sal julle uit die sinagoges ban. Daar kom selfs 'n tyd, dat elkeen wat een van julle doodmaak, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar ek sê dit vir julle, sodat wanneer die tyd daarvoor aanbreek, julle daaraan moet dink dat ek dit vir julle gesê het. Ek het dit egter nie van die begin af vir julle gesê nie, omdat ek nog by julle was. Wat is die ding wat ons in hierdie gedeelte sien? Dis 'n ryk gedeelte, dis 'n enorme ryk gedeelte met soveel dinge wat in ons verhouding met die Here vir ons kan met impak laat leef, laat mense die Heilige Gees beleef, die Heilige Gees wat Jesus juist vir ons kom gee. Maar een van die goed wat ek net hier raak sien in hierdie tyd wat ons kan help met hierdie, om nie die waarheid van gister te vergeet nie. Een van die goed wat ons hier sien is, as ons dit 'n bietjie anders van die ander kant af kan bedink is, die oomblik as ek waarheid oor Jesus vergeet, is ek besig met teenstand teen die Heilige Gees. Hier word gepraat van afvallig. Wat beteken die woord afvallig? Afvallig kom daarop neer dat ek wegraak, ek dryf weg van God af. Dit is wat afvallig eintlik in Afrikaans, kan ek nou maar sê, beteken. Ons val af, ons raak weg van die Here af. Die Heilige Gees se werk is juis om ons nader aan Jesus Christus te trek. Dis wat hy doen. Ons leer dat Jesus hom gestuur het om ons te herinner en ons te leer aangaande dit wat Jesus Christus vir ons kom wys het. En wanneer ek dit keer, wanneer ek nie dit wat ek geleer het aanhou doen nie, wanneer ek nie volhard in die goeie nie, dan is ek eintlik besig om die Heilige Gees se werk teen te staan. Dit wat hy in my wil kom doen, staan ek as het ware teen. En as ek daarmee besig is, dan is ek besig om weg te dryf, om afvallig te raak. Wat sê die woord hier vir ons? Hy sê nee, die belangrike is, julle moet ook getuig. Die Heilige Gees getuig aangaande God en ons moet ook getuig. Hoe getuig ons? Wat is daai ding van getuig? Dit is om te praat oor wat ons geleer het, om te doen wat ons geleer het, om te leef wat ons geleer het, om aan te hou met dit wat ons weet, die goeie is wat ons by die Here geleer het.
So julle vandag is nie, is ons op 'n punt om te sê, dit gaan nie oor of dit of dat nie. Ek het nou hierdie geleerde sla, nou doen ek hierdie ding, wat is die nuwe ding nie. Nee, wat ons vandag leer is, die Here is met ons op pad, met 'n baie spesifieke doel, na 'n baie spesifieke eindpunt. Op pad soontoe, het hy vir ons 'n klomp dinge langs die pad geleer, en ek moenie hierdie dinge vergeet nie. Want in die doen hiervan, in die onthou hiervan, in die uitleef hiervan, is ek besig om God toe te laat, dat sy Heilige Gees deur my die nuwe dinge doen, wat bonatuurlik is, soos ons verlede Sondag gesê het. Dit is wat die Heilige Gees in ons wil kom doen. Kan ons dan afsluit en net bietjie praat oor, maar hoe lyk dit dan prakties? Wat kan ek prakties doen rondom hierdie dinge wat ons dan nou net met mekaar oor gepraat het? En een van die goed wat ek sommer net vinnig naartoe wil gaan is, ons het in die begin van lockdown, het ons WhatsApp groep het ons begin. En ek wil gauw daarna om toe gaan. Ons het dit genoem Grops Groei Saam. En hierdie WhatsApp groep het ons begin juist met die gedagte om te sê, mense kan op hierdie groep, kan mense skryf wat het hulle geleer. Kom ons deel met mekaar, wat is die nuwe dinge wat ons geleer het, nuwe disciplines wat ons gehelp het in hierdie nuwe tyd waarin ons leef. En daar's 'n paar mense wat op hierdie groep geskryf het. Ons het 'n hele klomp boodskappe wat ons gekry het, wat mense gesê het, maar dis wat ek geleer het in hierdie tyd. Julle, wat is eintlik die waarde hiervan? Die waarde is, ek kan teruggaan en ek kan gaan kyk wat het verskillende mense gesê. Ek kan gaan kyk wat het ek self dalk gesê. En in hierdie kyk na hierdie lysie, waarop kom het as het ware neer? Dit kom daarop neer dat wanneer ek gedeel het met wat ek geleer het, het ek 'n lysie begin maak van wat is goed om te doen? Wat help my om te groei nader aan die Here? Wat help my om in hierdie nuwe omstandighede nog nader aan God te beweeg? Wat help my om die waarheid van gister te onthou? Om die waarheid te sê, dit help my om ook die waarhede op hy oomblik te kan onthou. In hierdie lysie het ons goed gekry oor die doen van stilte tyd. Mense wat sê, maar hierdie is wat ek geleer het, wat my gehelp het in my stilte tyd, in my soeke na die Here. As ander mense wat gesê het, hierdie het ek geleer oor lekker saam doen dinge met ons as gesin. Dis fantasties vir ons as gesin om by mekaar te wees en nuwe dinge saam te doen. Ander mense het gesê, hier is waarde wat ek begin heg het. Ek het geweet dit is 'n waarde. Ek het geweet dis waardevolle dinge. Maar ek het weer nuwe waarde aan dit begin heg. Dit het my ewe skielik van my gedagtes af na my hart toe begin gaan. Ek het waarde begin heg aan sekere dinge, aan mense, aan saamwees, aan samehorigheid. Ek wil dit as het ware saamvat in 'n vraag wat Masha vir my gevra het. Elke oggend as ons opstaan, dan vra Masha vir my, okay, wat gaan jy vandag doen? En dan lê ek en dink aan, okay, maar is hierdie mense wat ek moet bel? En o, wag, ek het nogal so 'n lysie daaroor, so ek moet net gou kyk daarso. Ek moet hierdie mense bel en ek moet daai ding doen. O, ek moet die dagstukkies moet ek gou ook vir die volgende paar dae na kyk. Ek begin dink aan Sondag se preek en hoe ons gaan opneem. Daar's 'n klomp dinge wat deur my kop gaan. En ek het besef in die voorbereiding van vandag, maar miskien moet ek weer opskerp, wat is daai waarhede wat ek geleer het? Wat is die eerste dinge wat deur my gedagtes gaan as mens af my vra, wat gaan jy vandag doen? So vir my is dit om te werk daarin, om vir die Here te vra my te help, om my kop te skuif, na wat is hierdie stappe van vandag, om my werk te doen, na wat is die dinge wat ek geleer het, wat my nader trek aan hom. Want in my nader trek na hom toe, dan gaan ek juis dit wat hy van my verwag om te doen, met meer impak kan doen. Kan ek vandag vir jou vra, het jy so 'n lysie wat vir jou belangrik was, wat jy geleer het in hierdie afgelope tyd?
Moet nie die lysie wegsit nie. Hou hom by die rand. Op die vraag, wat gaan jy vandag doen? Mag dit die eerste dinge wees wat in jou gedagte opkom, om te sê, ek weet, hierdie is die dinge wat ek vandag moet doen. Op hierdie manier is jy op 'n punt waar jy dan werk daaraan om dit wat die Here in jou hand gegee het om jou nader aan hom te trek, om hom toe te laat om deur sy Heilige Gees dit te doen. Amen. Kom ons bid saam. Vader, wanneer ons hierdie gedagtes met mekaar deel en besef maar, u woord praat daarvan, dat u Jesus Christus die waarheid is. Johannes 1 sê vir ons, Jesus is die waarheid. En as ons nie die waarheid van gister wil vergeet nie, dan is dit juist die ding wat ons mee moet besig wees om te sê, Here, wat het u vir ons geleer in die tyd, wat ons nog nader aan u gebring het, wat ons prakties kon doen om ons stilte tyd te verbeter, om ons groei met u op te knap, om dit te verhoog, om ons verhouding met u dieper te maak, meer intens te maak. Praktiese lysies. En nie net om 'n lysie te hê om te sê, net nog 'n lysie van goed wat ek moet doen nie, maar Here, dat dit vir ons 'n leefstyl sal begin raak, in ons meer en meer soeke na u met die wete dat ons u meer en meer sal vind. Here, ons wil nie die waarheid van gister vergeet nie, want in dit besef ons, u is besig om vir ons voortdurend nuwe waarhede vir vandag oop te breek, op pad na die volkome waarheid van Jesus Christus, wat eendag weer kom, in wie se teenwoordigheid ons dan ten volle gaan wees. Ja, Here, ons weet, ons is nou al in die teenwoordigheid, deur die Heilige Gees, maar ons weet, daar kom ook 'n dag, wat ons God in sy volheid gaan sien. Wat 'n dag, waarna ons uitsien. Ons is opgewonde. Here, ons wil dit hê. Help ons om die waarheid, Jesus Christus, dit wat die Heilige Gees vir ons oor Jesus vandag geleer het, en gister, en eergister, te onthou, in die proses van die nuwe vorentoe, want een u ons vat. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Liewe gelowige, genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees wat in jou is, wat om jou is, wat oral is, bly by jou. En mag jy hom toelaat om meer en meer jou die volheid van God te laat beleef en te laat uitleef. En onthou die waarheid van gister. Amen. Jou dors kom is, er is een vrede.
die goedheid van Jezus is genoeg, hij is al wat ik wil. Laat het wees dat ik is, tot de lente vandaan, die goedheid van Jezus. Hij zal wees, deur sy goed genade, wil hij jou kom red. Rus en vrede wat hij geef, o die goedheid van Jezus, hij is genoeg, hij is al. Vandaag in die goedheid van Jezus.